Maar vriende, ons is weer eens, soos ons vir gesê het, by die Kerstyd. En ons kan baie duidelik die momente onderskei in Christus se lewe, namens die geboorte, die Paasdiens, die Hemelvaart, Pinkster en natuurlik die wederkoms. Al is hulle skeibaar van mekaar, kan ons dit nooit skei nie. Christus se geboorte sonder die kruis sou niks vir ons beteken nie. Met die kruis sonder die opstanding, dieselfde. Met die opstanding sonder die hemelvaart en die belofte van die wederkoms, dieselfde. So ons kan hulle nooit van mekaar skei nie. Dit is Christus se werk. Maar ons fokus nou vir hierdie oomblikke op die geboorte van Christus. En ons gesê ons gaan die Kerstema uitbou oor hierdie Sondag en opgebou tot en met vandag. So kom ons gaan vandag terugkyk, wat het ons behandel. Ons het gepraat oor die geboorte van Christus. Ons hou nie Kersfees nie, vriende. Ons herdenk die geboorte van Christus. En als daarmee saamgaan. Ons het gesê dat die geboorte van Christus is die vervulling van die belofte. Baie kort. Ons het gesê dit is die vervulling van die belofte van die inkarnasie. Dis die Kerstyd. En dan laas ek het gesê, dis die vervulling van die lig wat sou kom. So ons het gepraat oor die belofte, die inkarnasie, die lig, en dan vanoggend gaan ons vierde gedeelte doen tot en met vandag. En ons gaan u vra om te lees in Jesaja hoofstuk 9, en ek gaan nie al die verse lees nie, vriende, terwille van tyd gaan ek wat nodig is vir ons uitlig. Alhoewel hy lekker kort is, kom ons lees vir die profesie van Jesaja. Dus bykans 700 jaar voor Christus geprofeteer, en hy praat met die volk, en hy sê in Jesaja 9 vers 1, die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die dood skaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. U het die nasies vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak. Hulle is vrolik vir die aangesig, soos iemand wat vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die buit verdeel word. Want die juk wat op hulle gedruk het, en die stok wat hulle rug getref het, die roede wat hulle drywer, het u verbreek, soos op die dag van Midian. Want elke soldateskoen wat daar weggestap, gedreun, die kleed het in bloed gerol, en dien tot verbranding, 'n prooi van die vuur. Want 'n kind is vir ons gebore. Onthou nou weer die woordjie want, as jy nou voor hom lees, dan kom en hy sê, want 'n kind is vir ons gebore. 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk deur die reg, deur geregtigheid van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. En dan net die vervulling daarvan, vriende, vind jy ook nou natuurlik in Matteus hoofstuk 1, en die vervulling vind ons daar in vers 21, waar Josef nou van Maria wou skei, en toe het hy 'n droom gehad, en toe die Here aan hom verskyn, en vir hom gesê, Josef, seun van Dawid, vers 20, wees nie bevrees om Maria jou vrou by jou te neem nie, want wat aan haar verwerk is uit die Heilige Gees, dis bo natuurlik. En sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sou word, wat deur die profete gespreek is. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit as dit vertaal word, God met ons. Dit is daar die woord van die Here, vriende. En dan gaan ek vir voorhou vandag, maar net daai gedagte, want 'n kind is vir ons gebore. Ons sit hom vandag opnuut op die troon. Ons sê hy is die vervulling van 'n belofte. Ons gesê hy's God wat inkarnasie, God wat kom mens word het. Ons het laasweek gesê hy wat gekom het is die lig vir die wêreld. En vandag kom ons kyk vandag wat het die seun verder beteken, en dit bring ons by die geskenk. Natuurlik Jesus, die geskenk. Die vervulling van 'n belofte, die inkarnasie, en vandag dan uiteindelik die geskenk. So weer kom ons lees vir 'n kort gediggie om dit die vloer vir ons oop te maak. Voorliggies, voorliedere, voor die krib het God reeds
besluit om te gee. Nie goud of silwer nie, maar homself. Verpak in 'n kind se geboorte. Asem en trane. Die hemel word stil en die aarde hou asem op. 'n Geskenk is gebore, nie vir 'n paleis nie, maar vir 'n kruis. En dis wat baie mense die kruks verloor waaroor Kersfees gaan, of die geboorte van Christus. Hy's gebore vir die kruis. En vriende, juis daaroor is Kersfees baie keer, soos ons dit noem, hierdie geweldige, oorweldigende tema wat gedryf word deur die wêreld en deur die besigheidsmense. Kersfees, hier van Oktober maand af begin hulle met die versierings, hulle speel musiek waar jy gaan, alles gaan oor Kersfees, maar die heel laaste ding op die besigheidsmense se agenda is om Jesus Christus te verkondig. Het gaan oor die moolah wat hulle kan maak in hierdie tyd van die atmosfeer. So ons wil hier terugbring om te sê, ons moenie weggevoer word deur dit alles nie, want Kersfees kom en Kersfees gaan. En is soos wanneer 'n familie bymekaar kom en 'n vriend het van ver af gekom en al die geskenke is onder die boom uitgepak. En toe hulle klaar is die aand en almal is huis toe, die man is op sy vliegtuig en hy is terug van waar hy vandaan kom, toe kom hulle agter daar's een geskenk oor en hy het hom vergeet. En al die has en bas het hy nooit gevat nie. En dis waar van Kersfees ook, vriende. Daar is so 'n dryf rondom dit dat soveel mense gaan deur Kersfees, maar mis die geskenk waaroor dit gaan, naamlik die Here Jesus. En daarom wil ek volgens met u praat oor hierdie kort gedagte, vriende, dat die Here Jesus is die Kersfees. Hy is die geskenk. Een van die vertalings skryf hom mooi so in Jakobus 1:7, sê elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk is van bo. Hy is die volmaakte geskenk. En dis waaroor ons vandag so 'n bietjie met u gaan praat, oor die volmaakte geskenk, Jesus die geskenk. 'n Kort paar gedagtes. Jesus die geskenk van liefde. Ek wil bygesit het genadige liefde, né? Die geskenk van liefde. Jy moet mooi verstaan, vriende. God en sy seun was nie verplig om dit te doen nie. Daar was nie een of ander emosionele besluit wat uitgeloop het op hierdie besluit om God te laat mens word nie. Nee, wat ons sien by die geboorte van Christus is God se liefde in aksie. Want liefde sonder aksie is net 'n woord. Liefde met aksie is 'n werkwoord en vriende, sê dit baie vir u, liefde is 'n werkwoord. Moenie sê jy die Here lief, maar hy beteken niks vir hom nie. Net soos vir jou vrou, net soos vir jou man. As ek vir my vrou sê ek het haar lief, dan doen ek vir haar baie praktiese goed en vice versa. En is net so. God was nie oorgehaal deur een of ander probleem of een of ander skuldgevoelens nie. Nee, hy was gedryf om te doen wat hy doen deur 'n goddelike liefde, 'n onvoorwaardelike liefde het hom gedryf om mens te kom word. En daarom kyk ons na die woord en ek gaan net so 'n paar teksies vir voorhou wat ons almal ken. Want so lief, hoe lief? Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het. Hy het nie net gepraat nie, hy het gegee, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. 1 Johannes 4 vers 9 tot 10. Hierin is die liefde geopenbaar. God het sy enige gebore seun in die wêreld gestuur sodat ons deur hom kan lewe. Hierin lê die liefde, nie dat God ons lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Jy sien, dis God se liefde in aksie. Hy is die geskenk. Hierdie geskenk is God se genadige liefde wat nie verdien kan word nie, wat nie voor gewerk kan word nie. Dis 'n geskenk wat hy vir ons gee. Romeine 5 vers 8, maar God wys sy liefde teenoor ons hierin, daarin dat Christus vir ons gesterf het terwyl ons nog sondaars was, terwyl ons vuiste nog na hom gebaal was, het hy vir ons gesterf. Christus Jesus is God se liefdesverklaring aan die mensdom. En nee, vriende, nie vir 'n uitgesoekte groepie nie. Vir elke mens op die aarde is dit 'n liefdesverklaring, want so lief het God die wêreld gehad. Dis sy liefdesbrief. Hoe lief het God jou,
Kyk na die kruis. Gaan lees weer Jesaja 53. Gaan lees weer die profesie oor wat met hom gebeur het. Kyk na die kruis en jy sal weet hoe lief hy jou het. En soos ek in die boodskap verby is vir jou gesê het, hy het niemand anders gebel en gesê, hoor jy, ek het 'n probleem, daar stuur iemand nie. Dis soos 'n drenkeling wat daar in die see is. Daar's geen hulp nie, dis net 'n kwessie van tyd. God het nie die Nasionale See-reddingsinstituut gebel en gesê, ry uit vir Piet of Sannie of Jannie nie. Hy het self gekom, vriende, hy het self in die water gaan, hy het self daai mens kom haal. Dis liefde in aksie. Moet nooit Gods liefde meet aan hoe jy voel nie. Moet nooit Gods liefde meet aan jou situasie nie. Meet sy liefde aan die kruis, die geskenk wat vir jou en my gegee is. 'n genadegeskenk. Jy kan nie daarvoor werk nie, jy kan nie dit verdien nie. Dis net God wat vir jou wys, so lief het ek jou het. Jesus, die geskenk. 'n tweede gedagte vind ek ook verder, vriende. Jesus, die geskenk van hoop. Nou vriende, daar is twee soorte hoop wat ons moet onderskei volgens. Daar is daardie hoop wat sê, ek hoop ek kry die bevordering. Of ek hoop ek wen daardie kompetisie. Of ek hoop daai pragtige meisie sê nou vir my ja, as ek kan nou uitvra. Dis wêreldse hoop. En dit is goed om daardie hoop ook te hê. Maar die Bybel praat van 'n Bybelse hoop. Dis iets wat vasstaan. Die Bybel sê vir ons in die woord in Hebreërs 6 vers 19, ons het 'n vaste anker wat ingaan tot in die allerheiligste. Dis 'n vaste hoop. Ons het daardie anker. En dis waaroor hierdie geskenk van hoop. Hoop. Gewees 'n paar teksversies vir gee. Die volk wat in duisternis wandel het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Dis daardie hoop. Want 'n kind is vir ons gebore. Sy seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouer. En hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Daar in Lukas 2 vers 10, die engelboodskap, moenie vrees nie. Moenie vrees nie. Jy sien, die oomblik as Jesus in 'n situasie aankom, dan verdwyn vrees. Want hy het gekom om vir ons hoop te gee. Kolossense 1:27, aan wie God bekend wou maak, die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is. Dit is Christus onder julle, die hoop van die heerlikheid. Nou vriende, jy gaan nie die hoop verstaan as jy nie verstaan waarom jy hoop nodig het nie. Vriende, ek is gebore met ons rug na God gekeer. In die vorige boodskap het ek gesê dat God het gekom as lig na 'n stuk donker, stuk duisternis. Die mens was totaal vervreemd van God. Hierdie duisternis was nie tydelik nie, dit was ewig en oor die hele aarde. Ons het gesê, niemand is uitgesluit daarvan nie. Ons is in duisternis gevang en verlore. Nou ek het vir illustrasie gebruik, ek gaan hom weer gebruik. As jy nou ondergrond werk so 2 kilometer en daar gebeur iets en daai plek val toe. En jou battery loop uit. En jou water loop uit. En jou energie loop uit. En die een dag kom en die ander dag gaan. Aan die bokant as mense besig 'n protospan wat werk om daar uit te kom. Hulle kom met maskers af en gereedskap af en hulle soek jou. En jy is daar waar jy begin voel jou hartklop gaan stadiger. Jou bloeddruk klim op. Jy kan voel jy is besig om te gaan. Net voor jy jou laaste asem uitblaas, sien jy daar in die verte 'n lig. En dit gee vir jou nuwe krag, energie om vas te byt. Julle wat dit ken, sal presies weet waarvan ek praat. Wanneer jy in 'n donker situasie sit en daardie lig breek deur, daai tonnel deurgebreek, as jy daai lig sien, dan is daar 'n blydskap wat jy vir niemand kan vertel nie. En dis wat Jesus doen. Hy is daardie lig wat kom in 'n duister wêreld. Wanneer God jou kom oortuig van jou sonde en jou geregtigheid en jou veroordeel en daardie lig breek deur, dan bring dit iets hier binne wat vir ons wonderbaarlik is. Want God het nie een vir ons bestem, vriende, tot die verdoemenis nie. Hy bring vir ons die hoop. Jesus Christus se geboorte
Jesus se kruiswerk, hy skep vir ons die nuwe hoop. Jesus Christus is die geskenk van liefde. Jesus Christus is die geskenk van hoop. Maar vriende, hy is ook die geskenk van vrede. O vriende, wat sal ons nie maak vir vrede nie? Die Bybel sê dat in die laaste dae gaan julle hoor vrede, vrede. En vriende, ons weet is oor die geskiedenis van die mensdom al so lank is daar oorloë en is daar vredespraatjies. Vrede is iets wat ons almal begeer. Die Here begeer dat ons vrede onder mekaar sal hê. Die Here wil graag hê ons moet salig wees, salig is die vredemakers. Maar dis nie die vrede waarvan ons hier praat nie. Hierdie is 'n ander tipe vrede. Dis 'n vrede ver ander kant die mense bestaan. Ek wil gee weer vir jou 'n paar teksverse om net die vrede vir jou te wys. Lukas 2 vers 14. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde onder die mens wat hy behaag, sê die een vertaling, in die mense welbehaag, sê die ou vertaling. Johannes 14:27, vrede laat ek julle na, my vrede gee ek julle. Ek gee dit nie soos die wêreld gee nie, moenie jou harte ontsteld wees nie. Hy gee vir ons sy vrede, 'n vrede wat nie van hierdie wêreld is nie. Hy word genoem die vredevors. Daar in Jesaja word 'n klomp name aan hom toegedeel. Een van dit is die vredevors. Romeine 5 vers 1, omdat ons dan uit geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur Jesus Christus. Die grootste geskenk vrede, vriende, gaan nie daar om jou probleme weg te neem nie. Jy sal agterkom as jy met die Here pad loop, dan is dit asof die probleme eskaleer. Asof mense jou al hoe meer misverstaan. Asof die ou vyand kort iets in jou verhoudings instoot, wat vir ons spanning veroorsaak, want dit is wat hy wil hê. Hy wil nie hê jy moet vrede hê. En jy sien, daar's twee vredes waarvan die Bybel praat. Hy praat nie eens 'n plek dat Jesus kom as die geskenk, as die hoop, as die een wat kom vrede maak tussen die mens en God. En sy kruis openbaar, dat sy arms oopmaak. Hy vat 'n verlore mens soos ek en jy, en hy vat God en hy betaal die prys en hy verbind ons aan mekaar. Dit is die vrede met God. En as jy dan met God begin wandel, vriende, dan ervaar jy ook verder die vrede van God, waarvan Filippense 4 praat. Daai vrede wat jou totaal kan oorheers. Daar is die vrede wat die Seun gebring het. Daardie vrede wat jou vat ten spyte van jou omstandighede, ten spyte van hoe jy voel, ten spyte wat voor jou staan. Jy die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. Dis alles deel van die geskenk van Christus. Vrede. Wanneer ons op 'n vliegtuig klim, dan laat ons alles oor aan die vlieënier. Nou gaan ek so 'n bietjie iets gebruik wat u kan verstaan. As jy daar opklim en die man kom uit en hy sê, dis kaptein Johan Harmse van die Vrystaat. En die tweede kaptein is kaptein Hans Klopper van Pretoria. Hoe voel die meeste van ons dan? Maar jy al agtergekom as daar 'n opklim wat bietjie volksvreemd is. En ons is bang hy's deur die kortpaaie gevat. Nee, vriende, ons stuurman is Christus Jesus. Hy is deur God gekwalifiseer. Hy is deur God gestuur. Hy is God wat kom mens word. Hy bring die vrede en hy vat ons deur die storms van hierdie lewe. Die lewe is vol storms. Die lewe is soos 'n lewensboot op 'n oseaan. Dis storms, dis ysberge, dis duisternis, dis winde soms teen ons. Solank hy die stuurman is, sing op Piet Smit, vat hy ons deur hierdie storms. Hy is die geskenk van liefde. Hy is die geskenk van hoop. Hy is die geskenk wat vrede bring ten spyte van omstandighede. En ja, vriende, met Jesus aan boord van jou lewe, kom jy ook in storms. Jy lees dit in Matteus en Markus se verhale. Lees jy hoe hulle in 'n storm gekom het. En Jesus lê en slaap op die boot. Hulle maak hom wakker en sê, Here, ons vergaan. Kyk mooi, Jesus slaap in die storm. Hoekom? Want hy ken aan wie hy behoort. God is sy vrede. En hy staan op en hy maak die storm stil. Hy is ons leidsman. Hy is die een wat die vrede bring. Hy is ons geskenk.
En daarom sê hy vir ons vriende, salig is die vredemakers. Daarom sê hy vir ons, so ver het vir jou moontlik is, lewe in vrede met alle mense. En daarom hierdie Kerstyd wil ek weer by aandring om te sê, gaan maak vrede. Terwyl die Here Jesus jou vredevors is, gaan lewe in vrede, maak vrede. Kom ons bære wie's verkeerd. Kom ons bære wie is aan die verkeerde kant. Fokus op die vrede. Hy is die vredevors, hy het gekom om vrede te gee. Dit is wat hierdie tyd so spesiaal maak. 'n vierde gedagte wat ek hierin sien, vriende, Jesus, die geskenk van verlossing. O vriende, dit is die kern van waaroor hierdie tyd behoort te gaan. En al deel ons geskenke uit, en al doen ons die bome, en al doen ons al die ander dinge wat ons gewoond is om te doen, moet ons nooit nalat om uiteindelik by die kern uit te kom, en vir ons kinders te vertel, dit gaan eintlik oor die Here Jesus. Hy wat jou lief het, hy wat vir jou hoop wil gee tot in die ewigheid, hy wat met jou wil vrede maak tussen jou en God, hy kom ook om jou te verlos. Jy sien, vriende, ons het verlossing nodig. Elke mens op die aarde het verlossing nodig. Verlos van wat? Verlos van die duisternis van sonde. Verlos van dit wat skeiding bring tussen my en God. Verlossing wat dit wat mense uiteindelik in die swaal brand ewigheid gaan beland. Daarvoor kom hy om ons te kom verlos. Wees so 'n paar teksversies wat dit net onderstreep. En sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat die volk van hulle sonde sal verlos. Vandag is vir hulle in die stad gebore Christus, die Messias, die een wat sou kom. Romeine 6:23, want die loon van die sonde is die dood. Dit is die betaalstaat as jy sterwe in jou sonde. Die loon van die sonde is die dood. Maar die genadegawe of die geskenk van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Ek kan getuig, en baie van u kan getuig, soos Paulus kon getuig, dis 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus teen die wêreld ingekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Dis hoekom hy gekom het, vriende, om te kom verlos. Ja, hier's 'n krib, maar daai krib se pad kruis toe. Hier is 'n babatjie wat huil, klein handjies het, klein voetjies het, maar gebore as die lam wat geslag moet word. Ja, hy moes sterwe. Hy moes opstaan. Hy is die verlossing. En vriende, hy word gereeld oorgegooi vir mense om te sê, gryp die hoop aan. Maar kom ons sê vir wat doen die wêreld en wat doen baie mense om ons. Ons weet ons is verlore. Ons weet ons het probleme. Ons weet ons staan op sand. Soveel mense. En hierdie reddingsboei word uitgegooi. Vir daai drenkeling in die see. En soveel mense kyk na die reddingsboei en sê hy is 'n mooi kleur. Maar die reddingsboei is mooi opgemaak. Maar daai man wat agter die tou staan is dan 'n handsome ou, sal die girl sê. En al die fokus is op die reddingsboei. Nee, hy's nooit gegee om bewonder te word alleen nie, maar om aan te gryp. En omdat as jy jou aangryp, vriende, dan kan hy jou trek met kore van liefde en jou red en jou sy kind maak. Dis waaroor Kersfees gaan. Dis waaroor die geboorte gaan. Die geskenk van verlossing. Wat moet jy daarvoor doen? Jy kan niks daarvoor doen nie. Wat moet jy daarvoor betaal? Jy kan niks daarvoor betaal nie. Jy verdien dit nie, jy sal dit nooit verdien nie, jy gaan dit nooit verdien nie. Hy skenk dit vir jou as 'n geskenk. Hy sê ek het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Vriende, aanvaar hierdie geskenk van verlossing vandag as jy nog nie het nie. Spreek vry waar jy kom. Maak jouself los van goed wat jou vashou. Want hierdie was God se A-plan. Dis sy A-plan om vir jou en my in die hemel te kry. Wat is sy B-plan? Daar is nie een nie. Daar is nie 'n B-plan nie. Dis God se plan. Jy of aanvaar hierdie verlossing van Christus, of jy betaal met jou eie lewe vir ewig weg van God. 'n vyfde kort gedagte, vriende. Jesus is die geskenk wat die mens se lewe vir altyd verander.
Nou vriende, dink gou by jouself, watter geskenk het jy die laaste, hoe oud jy ook al is, ontvang, wat jou lewe radikaal verander het? Nou, ons kan teruggaan na die geskiedenis, ons kan baie van ons geskenke onthou, as baie van die goed het ons onthou, maar het een van die geskenke het jy opgewonde gemaak, jy was baie dankbaar daarvoor, dit het jou lewe baie makliker gemaak, maar het een van hierdie geskenke ooit jou lewe radikaal verander? Ek kon saam sê, nee! Daar's maar een geskenk wat jou lewe radikaal kan verander, en dit is hierdie geskenk van Jesus. Hy kom verander lewens. Hy het nie gekom om net Kersfees te hou nie, hy het gekom om jou te verlos en jou lewe te verander. Wees 'n paar teksversies. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kind van God te word. Wanneer jy die mag kry deur God om sy kind te wees, dis wanneer jou lewe vir altyd verander. 2 Korintiërs 5 vers 17, daarom as iemand in Christus is, en ek sê het vir baie keer vir my gemeente, ek sê het vandag weer, baie mense glo aan Christus, dit verlos jou nie. Wanneer jy geloof in Christus kom plaas, dis wanneer jy jou 'n nuwe mens kom maak. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Jy is nie opgeplak nie. Jy is nie bietjie body paint opgesit en bietjie geskuur nie, en dan verf hulle oor dit en jy sien dit nie. Nee, jy is 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, alles het nuut geword, en daarom sal elke mens wat waarlik gered is, dit kan getuig en daarvan weet, hy het my lewe vir altyd kom verander. Hy het gekom dat ek lewe in oorvloed kan hê. Hy gee my die ewige lewe en ek sal nooit verlore gaan tot in alle ewigheid nieuw kom. Dis wat hy doen. Dis wat hy doen. Wanneer jy kom red, kom gee vir jou 'n nuwe status. Jy was 'n sondaar, nou is jy my kind. Jy was verlore, nou is jy gevind. Hy kom neem jou aan. Jy word 'n kind van iemand net op een van twee maniere, vriende. Of deur geboorte, waar mamma en papa by mekaar kom en daar vind 'n geboorte plaas. Dis die eerste een. Dis al hoe jy kind word van iemand. Of die tweede ene is deur aanneming, wettiglike aanneming. In albei gevalle is ek en jy weergebore as sy kinders en ons word aangeneem as sy kinders. Hy gee vir ons 'n nuwe identiteit met 'n nuwe naam, met 'n nuwe toekoms, met 'n nuwe erfenis, en is alles opgesluit in Christus. Vraag is eenvoudig: het hy al jou lewe kom verander? Het jy jou hart al oopgemaak sodat hy kan inkom? Kan jy getuig van my lewe voor Christus? En toe ontmoet ek Christus en na Christus, want dis hoe ons getuienisse gaan. Ek praat nou onlangs weer iemand, ken jy die Here? Ja. Hoekom gaan jy hemel toe? Vertel vir my. Nee, ek was siek en ek het gebid en ek het gesond geword. Dis jou getuienis. Nee, getuienis is voor ek Jesus ontmoet het. Toe ek Jesus ontmoet het. En nou dat ek Jesus ontmoet het. As jy daai getuienis het nie, moet jy met iemand praat. Want om 'n gebedsverhoring te kry vir genesing of gesond word, vat jou nie hemel toe nie. Jesus is die geskenk wat jou lewe vir altyd kon verander. Maar hier is die sleutel. Hier is die sleutel. Jesus die geskenk vra 'n reaksie. Jy sien, dis die probleem waarmee ons sit. Almal is op pad hemel toe. Almal glo hulle gaan daar wees. Ek het baie lanklaas in my lewe met iemand gepraat daar buite, wat vir my sê hulle gaan nie hemel toe nie. Almal gaan hemel toe. Almal. Zonge muntus. Almal. Tot jy vir hom vra, as jy voor Jesus staan, wat jy vir hom sê, dan hoor jy. Ek's 'n goeie mens. Ek's nie so sleg nie. Ek doen goed. Ek gee. Ek sal nie soos daai ou nie. Nee, vriende. Jesus vra 'n reaksie. Hy is die liefde van self wat vir jou genade aanbied. Hy is die hoop wat vir jou die ewige hoop gee. Hy is die een wat vrede kom maak tussen jou en God, vir jou vrede gee. Hy is die een wat jou kom verlos. Hy kom verander jou lewe, maar hy vra van ons 'n reaksie. Hy vra jy moet sê ja of nee. Nee, doen my, ek wil hom nie daai besluit neem nie. Dis soms 'n bietjie gewigtig. Dan glo nie uitverkiesing, vriende, dis onbybels. God kies die een uit vir die hemel en 'n ander vir die hel nie. Dit kan ons nooit so werk nie. Hy gee ons die geskenk en hy sê, ek vra van jou reaksie.
Moses het van die volk 'n reaksie gevra. Kies dan die lewe, sê hy. Josua het vir die volk 'n reaksie gevra. As dit verkeerd is om Here te dien, dien dan die Here of dien hom nie. Maar weet ek en my huis, ons sal Here dien. Dis 'n keuse wat ons maak. Pilatus staan in Matteus 27 vers 17, hy sê, wat moet ek doen met Jesus? Moet ek vir julle Barabbas gee of moet ek vir julle Jesus gee? U staan voor waar Pilatus staan. Wat moet ek doen met Jesus? Jy kan hom nie ignoreer nie. Jy kan vir hom hou en jy kan sê hy is mooi en is 'n wonderlike boodskap, maar dit is nie genoeg nie. Hy vra vir jou 'n reaksie. Elke mens moet kies. Dis die evangelie. Die evangelie red jou nie outomaties nie. Hy soek ingang tot jou hart. Hy soek 'n oorlegging in jou verstand en jou hart en hy wil hê jy moet oopmaak. Kyk weer, ek lees daai selfde teksvers. Want so lief het God die wêreld gehad dat enige broer seun gee het, hier is hy nou, sodat elkeen wat in hom glo. Daar is die kwalifikasie. Dis nie sommer vir almal nie. Sodat elkeen, kyk weer na die woorde wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. Johannes 1 vers 12, maar almal wat hom aangeneem het, met ander woorde, hy word aangebied. Sekere mense sê nee, stel nie belang nie. Ander mense sê nie nou nie. Maar as jy my elke wat hom aangeneem het, 'n keuse gemaak het, aan hulle het die mag gegee om kind van God te word. Openbaring 3 vers 20 skryf hy natuurlik aan die kerk van Jesus, maar is ook waar van die sondaar. En elkeen kan daarvan getuig, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, dis jou keuse. Jy sien, ons word nie sommer outomaties gered nie, vriende. Ons word gered deur ons hart oop te maak wanneer die boodskap van Jesus kom te sê, hier is ek, Here, kom red my. Jesus is nie die middelpunt van Kersfees nie, vriende. Hy is die Kersverhaal. Hy is nie die middelpunt van Paasfees nie. Hy is die Paaslam. Dit gaan net oor hom, oor niks en niemand anders nie. Hierdie Kersfees vra nie, wat het jy gebring nie. Sy vraag is, wat het jy gedoen met wat ek gegee het? Wat het jy gedoen met my seun vir jou gegee het? Het jy dit aanvaar of nie? Kom ons sluit weer af met 'n kort gediggie. Die geskenk lê oop. Die liefde is gegee. Die prys is betaal. Die deur staan nog oop. Het jy hom al ontvang? Ek vind dit is waaroor hierdie tyd gaan. Ons het vandag begin praat oor Jesus as die vervulde belofte. Jesus wat God wat kom mens word het, die inkarnasie. Ons het gepraat oor Jesus die lig. Vandag praat ons oor Jesus die geskenk. Hy bied homself aan en hy vra net geloof en uitreik om te sê, hier is ek, Here, kom doen wat u moet doen. Ons gesê dat hierdie geskenk is 'n liefdesgeskenk. God het ons lief met 'n liefde wat ons nie kan beskryf nie, vriende. God gee vir ons die geskenk deur Christus van hoop, 'n hoop wat tot in alle ewigheid hou. Hy gee vir ons die geskenk van vrede, die vrede met God, die vrede van God. Hy is die geskenk van verlossing. Hy kom om te soek en te red die wat verlore is, van die hoogs geleerdste tot die mees eenvoudigste, van die rykste tot die armste, van die gewone tot die ondergewone, tot die bogewone mens. Almal is in dieselfde kant van die spoor gebore, sonder hom en sonder hoop. Ons het sy verlossing nodig. Jesus is die geskenk wat die mense lewe vir altyd kon verander. Moenie probeer om jou eie lewe te verander nie. Moenie probeer om eers beter te word nie. Kom net jy is. Hy kom doen dit vir jou. En laaste plek, hierdie geskenk vra jou en my reaksie. Wat is jou antwoord vandag op sy roepstem? Kom, ons bid saam. Here, baie dankie vir die geskenk. Hierdie geskenk wat oor alle grense en tye en kulture en volke die wêreld ingestuur word, elke dag deur Radio Feba, deur sendelinge, deur soveel ander stasies en werk en senderorganisasies, gaan hierdie boodskap van Jesus uit. En ons bid vandag dat u kerk sal vergroot, dat u siele sal red, dat u die hel sal plunder,
maar dat U in dieselfde asem die kerk sal kom versterk, sal kom oprig, sal kom opbou, om draers te wees van hierdie kosbare boodskap, die boodskap van die geskenk van alle geskenke. O Vader, kom gee vir ons daardie onderskeidingsvermoë om reg te kies. Gee vir ons die onderskeidingsvermoë om ons lewens opnuut in lyn te bring met U, en word verheerlik Vader, ons bid dit in Jesus se alles oorwinnende naam. Amen.